Ek het lanklaas 'n dag so geniet. Ons het soveel deelnemers gehad, mense wat moeite gedoen het, uitgekom het. Aponogeton testaceus. Dis die naam van die waterblommetjie. Baie spesifiek inheems tot Suid-Afrika. So deur al die jare heen het dit deel van ons tradisie geraak. Ons maak 'n waterblommetjie potjie met lamsvleis en groente en 'n bietjie mushrooms ook daarbij. Ons maak 'n lamspotjie en 'n vegetariese potjie. Ons is van Blou Kombuis, ek is Mientjie, dis chef Hardy. So ons verteenwoordig Blou Kombuis vandag. Ons het Bosveld by die See is ons tema en dan het ons skaapvleis, skaapstertjie, waterblommetjies. So een of twee secret spices wat ons nou nie mag sê nie, maar ons het tradisioneel gegaan. So ons bredie is tradisioneel en nog op julle geniet dit. Lam en dan aardappels, eie en dan 'n bietjie speserye en dan die water. En wyn. En wyn. Sauvignon Blanc. En daar straks 5 blare ook. Hy is nog haar kant per 5. Is 'n lam waterblommetjie potjie. En dan het ons 'n vegetariese opsie ook, wat ook waterblommetjie is. Ons is almal deel van Easy Gas daar in George by die depot en ons gee gas. It's ribs with goulash and then also tomatoes and onions. It goes nice, it goes lovely. I think it's going to be the winning potjie. Ek maak 'n lamnek en waterblommetjie potjie. En nou die lamnek begin kook. Ek het net gewone waterblommetjie, skaapvleis en dan aardappel en dan die ander een is 'n gewone pot met skaapvleis en dan jou groente soos 'n gewone potjie. Baie dankie vir alles wat julle vir ons doen en dankie dat julle ons gekies het as die organisasie wat ander mense se lewens probeer verander. You are the winners of our 2025 Waterblommetjie Brede. Baie dankie. Blou Kombuis! Blou Kombuis, baie dankie. En ek sê ook vir almal wat daar was, baie dankie. Dankie dat julle deel was van ons Waterblommetjie fees. Dit was die eerste een wat ons aangebied het. Met die Hartenbos Village en definitief volgende jaar is ons terug.